ons maak vandag klaar met hierdie reeks waarmee ons besig is en waar ons praat oor die vrug van die gees. Dit is een van die langste reekse wat ek al in my lewe gepreek het en na hierdie reekse dink ek gaan jy goed hierdie tekstvers wat ons gebruik het onthou en ons maak vandag klaar met die laaste vrug en dit is selfbeheersing. Kom ons lees net ons kerntekstvers en dit is Galasiërs 5 vers 22 tot 23. Maar die vrug wat die gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie wet nie. So ons praat vandag oor selfbeheersing, maar ek glo net soos wat ek in die begin gesê het, dat die liefde geweef is deur al die res van die vrugte, glo ek dat selfbeheersing ook in al die ander vrugte teenwoordig moet wees. En dis my opinie dat die liefde eerste staan, want hy is die belangrikste wat moet uitstaan in die res, maar selfbeheersing in die achterkant is dit wat toegepas moet word en die hele ding aan mekaar moet hou, sodat dit doeltreffend gedoen kan word. Maar hierdie selfbeheersing is nie iets wat natuurlik in die mense se natuur voorkom nie. Alhoewel selfbeheersing in alle aspekte in die mens se lewe toegepas moet word. Maar praat hierdie selfbeheersing wat hiervan gepraat word in die vrug van die gees, is nie iets wat uit die natuur uitkom in ons optrede en ons as mens wees nie. Ons het God nodig om hierdie selfbeheersing te kan hê. Maar selfbeheersing raak byna elke aspek van die mense lewe aan. Kom ons dink 'n bietjie. As jy in die oggend moet opstaan, eers voor jy opstaan, moet jy selfbeheersing hê om op te staan, maar ook om die wekker af te sit. Jy moet selfbeheersing hê om werk toe te gaan, om take te doen. Jy moet selfbeheersing hê om jouself mooi te laat lyk. Jy het selfbeheersing nodig om belangrike besluite te neem, sodat jy die regte besluite kan neem. En so kan 'n mens aangaan. Maar aan die ander kant, as jy mens na die praktiese implikasie van 'n gebrek aan selfbeheersing sien, is dit enorm. Vooral in vandagse tyd, kom ons kyk nou die mense toestand. Verslawings. Dink net al die verslawings wat daar is. Dink net die leefwyse hoe die mens leef. Kom ons byvoorbeeld gesondheid. Omdat die mens nie selfbeheersing kan toepas nie, leef hulle 'n ongesonde lewe. Omdat daar nie selfbeheersing is nie, mis hulle baie keer dit wat God vir hulle in plek het en dit wat vir hulle wil gee, juis omdat hulle dit nie kan toepas in hulle lewe nie, want daar is 'n gebrek aan selfbeheersing. Daarom is selfbeheersing so enorm groot en moet dit vooral in die kind van God se lewe wees om ons as 'n voorbeeld te kan gebruik aan die wêreld. Maar daar is 'n gebrek aan selfbeheersing in die kerk ook. En dis ook enorm waar daar juis selfbeheersing toegepas moet word in baie aspekte in die kerk. In ons dade, in dit wat ons doen, dit wat ons maak, hoe ons maak, en so kan ek aangaan. Maar hoor wat sê Paulus in 2 Timoteus 1 vers 7, nou sê hy, want God het ons nie 'n gees van lafhartigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. God gee vir ons, wat Paulus hier skryf, selfbeheersing onder andere aan ons. Maar meeste Christene sal saamstem, dat om selfbeheers te lewe, is nie altyd maklik nie. Want dink 'n bietjie as daai taxi voor jou inry en jy voor daai oomblik jou humeur verloor en jy wil vir hom presies vertel en wys wat jy op daai oomblik dink. Of jy staan in die lang ry in die supermark en daai meisie wat die til werk nie vinnig genoeg nie en sy maak foute, wys jy sommer
deur nie selfbeheersing toe te pas nie, wat jy op baie oomblik dink. Dink net aan al die geleenthede waar ons selfbeheerst moet toegepas het en nie doen nie. Dink net al die oomblikke wat ons die oomblikke mis om die evangelie, die goeie nuus, die Jesus lewe aan andere kon uitgedaad en uitgeleef het, die omdat ons nie selfbeheersing toepas in ons lewens nie. En ons almal, ek en Kluis, staan skuldig daaraan. Maar mag die Here ons help om selfbeheers op te tree. So selfbeheersing is die werk van die Heilige Gees en nie die werk van mense nie. Want hoekom is dit nie die werk van mense nie? Want selfbeheersing wat uit die mense kom, is gekoppel eerstens aan emosie. Hoe ek voel, doe ek op. As dit uit die mensheid kom. Want as ek goed voel, sal ek meer selfbeheers optree. Maar as ek kwaad is, of emotioneel verstoord is, of seer gemaak is, jy weet baie keer daai woorde wat die seerste maak, is die woorde wat gespreek word, wanneer jy nie selfbeheersing toepas in jou lewe nie, aan 'n ander persoon. Eie gewin. Jy sal selfbeheers optree, wanneer jy jou belang eerste gestel is en jy tevrede is met waar jy staan. Is baie keer die manier ons dan optree en omstandighede. Wanneer die omstandighede gunstig is en goed lyk, dan doe jy mens meer selfbeheers op as wanneer die omstandighede nie so goed of gunstig is in jou saakie. Daarom wil ek weer die klem lê, het ons die Here nodig, die Heilige Gees nodig, die werk van die Gees in ons lewens om selfbeheers op te tree. Selfbeheersing, Christelike selfbeheersing wil ek beklemtoon, is dus om die Gees toe te laat om elke oomblik van die dag aan die stuur van ons harte en lewens te wees. Ons moet gedurig deur onsself ondersoek en gedurig deur in 'n posisie sit dat die Heilige Gees 'n beheer kan wees van ons lewens, ons harte en die oomblikke waar ons is. Dis moet jy die Here gedurig vra om jou te help. Verandering kan dis nie plaasvind as gevolg van 'n sterk wil nie. Nee. Want door die menselike faktor is daarop betrokke. Maar om hom te vra, om opnuut beheer van my gedagtes, my woorde en dade te neem. Hy moet 'n beheer wees en nie ek nie. Om geesbeheers te lewe, is dit nodig dat ek dagliks tyd in sy woord en gebed spandeer en die Heilige Gees te nooi om beheer van my lewe te neem. Want hoe meer ek my vul met goddelike dissipline, hoe meer sal ek selfbeheers kan wees. Maar hoe meer ek my vul met die menslike natuur, hoe onbeheersd sal ek optree en wees. So ek wil jou vandag nooi as jy 'n lewe leef waar jy nie in volle beheer is nie. Wat reg is, want ek en jy moet eintlik nie in volle beheer wees nie. God moet 'n beheer wees. Maar waar jou lewe so van so aard is dat jy reageer uit emosies, reageer uit omstandighede, reageer uit eie gewin, reageer uit die menslike natuur, moet jy op 'n plek kom waar jy sê, Here, ek moet nie meer leef nie, maar Christus moet leef. Laat die Heilige Gees toe om beheer te neem oor jou gedagtes, jou emosie, oor jou dade, sodat ek en jy 'n beheerste lewe, 'n vrugtevolle beheerste lewe sal leef in hierdie wêreld wat nodig het om Christus in ons lewens te sien. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat wanneer my lewe voel dis buite beheer, ek onbeheerst optree, want ek wil dinge beheer vanuit die menslike natuur, beheer uit dit wat ek goed dink. Dankie dat U ons help om beheerste
selfbeheerste lewe te kan leef, deurdat dit 'n vrug is wat in ons lewens kan wees. Wanneer ons verteer, wanneer ons buite beheer is, maak ons attent daarop dat ons die leiding van die Heilige Gees sal voer in ons lewens, om so op te tree soos wat God wil hê ons moet optree. En ek sê vir baie dankie in Jesus naam. Amen.